Moenie net vir jouself leef nie. En hierdie is eintlik die uiteinde van dit alles. En ek wil dit vinnig met julle opbreek. Spreuke 19 vers 17 sê: "Wie om oor 'n arm mens omferm, gee lening aan die Here en hy sal hom ten volle vergoed." Efesiërs 4 vers 28, die laaste deel van daai vers. As iemand 'n dief is, het ons gesê moet hy ophou? Ja, hy moet deur harde werk op 'n eerbare manier self in sy lewensonderhoud voorsien en dan, en hier is nou die vierde punt, dan sal hy iets hê om vir armes te gee. En sien, meeste kere sit ons onsself in 'n posisie, ek het nie geld om te gee nie, ek het nie geld om vir iemand te gee nie. Wanneer ek 'n ding koop, dan werk ek volgende jaar se verhoging klaar in. Ha? Wie doen dit? En dit sit jou op om nooit iets oor te hê om vir enigiemand te gee nie. Dit sit my op om swaar te kry. Weet jy wat, jy kan al die besittings hê en nog steeds swaar kry omdat jy jouself opstel vir dit. Nou, en dit is wat Paulus hier probeer sê. So dis wat hy sê, ek moet ander goed se uitlos. Ek moet regmaak waar ek iemand te na gekom het. Ek moet hard werk op 'n eerbare manier. Ek moet voorsiening maak in my eie lewensonderhoud. Nou kom ons by ek en jy is nie veronderstel om net vir onsself te leef nie. Jy is nie veronderstel om net vir jou. Ek en jy is geroep om met 'n oop hand te leef. Die Here wil my en jou gebruik as 'n kanaal waardeur hy ander mense steel. Nou, julle onthou die storie seun. Julle onthou die storie van die ryk jong man. In Markus 10 vers 21 kom hierdie jong man na Jesus toe en sê: "Here, wat moet ek doen om die koninkryk van God te beerf?" En hy sê: "Wil jy die 10 gebooie?" En hy noem 'n paar op. En hy sê: "Maar ek doen dit al van kindsbeen af." En Jesus sê vir hom: "Wel, hy het na hom gekyk en het hom lief gekry." Dis mooi, né? Jesus kyk na hom en hy sê, en Jesus gee vir hom 'n uitnodiging. Jesus nooi hom uit. Hier is 'n groot ding, want Jesus het dit nie met baie mense gedoen nie. Hy gee vir hom 'n uitnodiging. Jesus het na hom gekyk en hom lief gekry en vir hom gesê, net een ding kort jy. Daar's net een ding wat jy kort kom. Hy sê vir hom, gaan verkoop alles wat jy het en gee die geld vir die armes en jy sal 'n skat in die hemel hê en kom dan en dan volg jy my. Julle onthou wat die uiteinde daarvan. Hy het gesug, hy het hartseer geraak. En hy het weggestap, want hy het te veel goed gehad. Hy was te verknog in hierdie wêreld. Hy kon nie afstand doen van sy besittings nie. Is ek vanoggend 'n ryk jong man, 'n ryk jong vrou? Is ek vanoggend daai ene wat so verknog is aan my besittings, dat ek nie 'n koninkryk visie het nie, en dat ek nie vir Jesus kan volg nie, want ek hou vas aan my besittings. Ek het wortel geskiet in my besittings, en ek sit hierso, ek kan nie my hande oopmaak nie, want ek moet al my goed bymekaar hou. En hy het weggestap en hy het Jesus nie gevolg nie. Hy het die kans gehad om in die binnekring van Jesus se disippels te wees, wat die wêreld verander het. En hy het weggestap, omdat hy te verknog was in sy besittings. Vriende, die Here roep ons om met 'n oop hand te lewe. In Matteus 6 vers 19 tot 20 sê Jesus: "Moenie vir julle skatte op aarde bymekaar maak waar mot en roes dit verniel en waar diewe dit inbreek nie. Nee, maak vir jou skatte in die hemel bymekaar." Nou okay, hoe kry ek skatte in die hemel? Wel, ek lewe met 'n oop hand. Natuurlik, eerstens teenoor arme mense, maar ook teenoor die koninkryk van die Here. Ek en jy het 'n plig om seker te maak die evangelie kom uit. Die evangelie kom maar buite. Maar ook, ek kan nie toestaan terwyl iemand nie kos het nie. Ek kan nie staan en kyk hoe iemand nie kos het en dit net los nie. Die Here roep vir my en daarom moet ek seker maak ek het kapasiteit om weg te gee. En daarom moet ek seker maak ek lewe nie so diep in skuld dat ek nie kan gee nie. Nou vriende, ek dink dis die storie. Ek dink dis die storie. As ek vanoggend kan opsom, dan wil ek hiermee afsluit. Hiermee wil ek afsluit. Ek wil sê die agste gebod behels baie meer van ons lewe as net moenie gaan steel nie. Die Here roep ons vir baie meer as dat hy roep ons. As ek die Here Jesus leer ken het as my verlosser, roep hy my om 'n hoë standaard te lewe. Amen. Ag vriende, ek hoop dat jy uitgedaag is soos ek uitgedaag is. Ek hoop dat die woord van die Here werklik vrugbare grond in jou hart gevind het, wat hy sê, kom ons gaan herondersoek 'n paar goed in my lewe en sê hier moet 'n paar veranderinge kom. Nee. En veral daai laaste een om te sê: "Here, hoekom het U my geseën? Hoekom het ek dan so baie?" Is dit nie juis omdat die Here jou roep om ander te seën in die koninkryk nie?